Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk hoe om die vergelyking van 'n hiperbool wat lelik lyk oor te skryf in standaard vorm. Hierdie hoort in graad 11 en 12 en is 'n vlak 3 vraag, nie 'n basiese vraag nie. Ek het iets hier bygeskryf, kry x uit bo, nie baie daaroor omgee nie. Met die eerste vraag gaan ek 'n klomp stappe vir jou wys. Jy het glad nie nodig nie, sodra jy eers verstaan wat jy doen, kan jy jou eie stappe inbring. Hierdie is maar een van die maniere. Eerste ding wat jy doen is jy sit 'n hakie om die onderkant en dan sit jy met daai selfde hakie bo neer met ietsie wat ons hier voor gaan invul en plus of minus iets anders wat ons agter gaan invul. Nou vra jy vir jouself, wat moet ek met hierdie x maal om daai 3x te kry? Dis al wat jy vra. En dit sal dan 3 wees, want 3 maal x gaan vir my daai 3x gee. Nou maal jy daai 3 in daai hakie in, dan kry jy 3x min 3. Nou vra jy, wat moet ek by hierdie min 3 plus of minus om by min 5 weer uit te kom? En dit is dan min 2. Maar nou het ons hier 3x min 3 min 2, wat dieselfde is as 3x min 5. Hierdie twee stappe gaan ons nooit skryf nie, so ons gaan nooit hierdie doen nie, dis net in jou kop gebeur. So hier is ons nou klaar, ons het daai 3 met die hakie en ons het agter nou 'n min 2. Nou is hierdie bokant en hierdie bokant dieselfde en die onderkant het so gebly. Nou met die distributiewe wet, vergeet die groot woord, gaan ons nou hierdie ou in daai indeel en hierdie ou in daai indeel. So ons gaan skryf letterlik hierdie ou onder daai en hierdie ou onder daai soos ek hier gemaak het. Hou hulle apart van mekaar. Nou kanselleer jy, hierdie hakie gaan homself in een keer en die hakie gaan homself in daar een keer. Dan is ons klaar, die antwoord is dan 3 minus 2 op x min 1. Die oorspronklike vraag hierbo was, skryf daai lelike ding oor in standaard vorm. Nou as jy sien, hier is die lelike ding en hier is hy nou oorgeskryf in standaard vorm. Kom ons skryf, hy is net verkeerd om. So kom ons doen die hele som van die begin af nou saam. Begin weer voor, ons sê f van x is gelyk aan hierdie lelike ding. Toe sê ek ons sit is gelyk aan, hakie om die onderkant, sit dieselfde hakie bo. Dan vra jy, waarmee moet ek hier maal na daai x toe om 'n 3x te kry? En dit sal dan 'n 3 wees. En hier ons in ons koppe nou 3 maal met x kry ons 3x en 3 maal min 1 is min 3. Nou sê ons wat kort ons hier om by min 5 uit te kom. En dit is dan min 2. Nou met die distributiewe wet gaan skryf ons hierdie hakie onder hierdie twee goed en hierdie hakie onder daai een goed. Wat dan so sal lyk. Nou kanselleer ons daai hakie met daai hakie. Dan lyk die som so. Dan skryf ons hom net oor in die regte volgorde. So hierdie f van x lyk lelik en nou lyk hy so in standaard vorm. Stop asseblief die video en kyk of jy kan verstaan wat hier gebeur het. Ek gaan gou nog een hele een saam met jou doen. Ons moet hierdie een wat bietjie lelik lyk gaan oorskryf in standaard vorm. Ons sit 'n hakie om die onderkant en sit dieselfde hakie bo. Ons gaan daar 'n getal inskryf en plus of minus 'n ander getal daar. Ek gaan dit hier onder doen. So jy vra vir jouself, wat moet ek met hierdie x maal om 2x te kry? Dit sal dan 2 wees. Dan het ek reeds in hierdie stukkie 2x plus 4. Nou vra ek, wat moet ek by plus 4 tel of aftrek om by plus 8 uit te kom? En dit is dan plus 4. Nou gaan ons met die distributiewe wet hierdie onderkant in daai stuk indeel en hierdie onderkant in daai stuk indeel. Ons skryf letterlik net hierdie bokant neer met hierdie ou onder hom en apart hierdie bokant met hierdie ou onder hom. Dan kanselleer ek daai hakie met daai hakie en dan lyk ons antwoord so. Nou is dit net verkeerd om, ons gaan daai ou voorskryf en daai ou agter. So, hierdie lelike vergelyking van die hiperbool lyk nou in standaard vorm so geskryf. Onthou die standaard vorm lyk so. Stop asseblief die video en kyk of jy kan sien wat gebeur het. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. En onthou, indien jy met enige skool wiskunde som sukkel, kan jy die probleem vir ons met 'n WhatsApp foto aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet die wiskunde.